Welkom terug by die Groot Ontbyt se Groot Kombuis, Chef Suzanne Crozier. Hallo. Hallo. Altyd lekker om jou te hê met jou wonderlike erfenisresepte. Ja. Vertel ons, wat maak ons vandag? Vandag maak ons ouma Joan se beef stroganoff. Ja. So ek is nogal excited hieroor want hierdie resep is bietjie anders as wat ek aan gewoond is en ek dink die laaste paar jare het mense dit baie roomerig gemaak. Ek voel amper net soos ja, dit moet nie room wit nee, room beskryf. Nee, so ja, ek is opgewonde oor hierdie resepie. Ek wil net gou my pot warm kry en dan terwyl goed braai dan kan ons chat. Kan ons chat, ja, so ek het 'n bietjie olie in die pot en dan wat interessant was van hierdie resep wat ek nogal van hou is sy gebruik dik rib. Ek moes eers gaan Google het wat dik rib is. Wat is dik rib? Chuck. Chuck. Ons chuck dit in. Chuck. So gooi dit lekker warm. Ja, sy moet warm wees. Jy moet hom kan hoor. So pas op hier sou hoor. Hy's besig, hy praat die ding. Ja, hy sal praat. Jy sê sommer chuck en reepies. Jy gooi. Chuck en reepies. En moet ek roer? Jy kan vir 'n bietjie. Anders dan nie besigheid vas. Ja. Okay, jy sê vet op my arms. Kokende olie wat spat op my arms. Okay. Dit is fyn. Ek soos akedus, ek groei nuwe arms en klaar. Ja. Okay, so wat jy wil hê is, obviously maak ek nou 'n klein porsie vandag, maar ouma Joan se resep is 'n kilogram vleis. Jy wil nie al die vleis in een pot gooi nie. Jy wil dit in sarsies braai. So maak vir my 'n laagie, dan los ons dit. Ek het nou alles gou net gebruin. Dis okay, en dan moet hy bruin word en dan roer ons weer en dan word hy bruin. Okay, so kom ons hou hom so vir 'n minuut en dan gaan ons nou verder praat. Ja. Jy moet my nie daai te ver wegvat nie wat ek nou nandoe gebruik. Mans, praat. Okay. Ja. Alright. Ouma Joe Niemann Walsh. Ek hoop ek het al van reg uitgespreek. Sy is gebore in 1941, so Annika Pienaar werk saam met my. Mm. En eintlik lê ek nou al op hierdie resep vir 'n paar maande. En ek het dit toe in my hart gevoel hierdie week ek wil dit Stroganoff resep is hierdie week. Ja, is hierdie week en ek dink is dit te doen met die weer ook. So, sy is gebore in 1941, ouma Joan, en sy is ongelukkig in 2021 dood. So, sy is 83 gewees het hierdie jaar. Gebore in Faro en sy het in die Kaap gebly. Sy het eintlik by die Kasteel van Goede Hoop gewerk. Wie sien altyd nooit mense? Tannie wat daar werk. Die tannie wat daar werk. Ja. So, dit was my baie spesiaal. In elk geval, en sy het altyd catering gedoen. Sy het altyd as sy kos maak, genoeg gemaak vir die gesin en dan kom die hele straat en die hele buurt om saam te eet. So, 'n oulike storieetjie van hierdie resep. Sy het dit die eerste keer in 1989 gemaak. Ek wou sy het gelyk as Ja, dit sou nie gesê het, ja. Vir haar jongste dogter en haar man se vir Valentynsdag. Okay. Toe maak die tannie die kosse, voorgereg, hoofgereg, nagereg en pak dit in bakkies en gaan laai dit af dat dit dat hulle nie hoef te kook nie. Ek verstaan hoekom, want die man moes seker kos gemaak het en hy kon nie. Dis kan nie, of die vrou moes kos, of Jolien moes kos maak en sy kon nie. Maar nee, Valentynsdag moet die man altyd vir die vrou ietsie moes. Ek weet nie wat die Ek sien maar kyk van die dag. Ja. Logistics is nie. Ja. Okay. Sodra jy vleis bruin is, kan ek my bakkie terugkry. Jy kan hierdie vleis bietjie bruiner maak as jy wil, maar jy kook ongelukkig nie op gelukkig nie op nasionale TV nie. Nee, nasionale TV kan 'n mens wegkom met 'n paar goed, ja. Dis nogal 'n challenge. Sit die pot terug, braai jou eie. Eiwe? Ja. So, ek dink wat lekker is van hierdie resep van ouma is sy het alles vir jou in gramme klaar gesit. Ons gaan dit in gramme op hier Ja. Op die beskrywing se Maar ek sal sê jy kan vir so 2 medium eie sal fyn wees op 'n kilogram vleis, dink ek sal genoeg wees. 2 medium eie op 'n kilogram vleis. Ja. Okay. Okay, braai jou eitjies en dan is daar nogal lekker sampioene op 'n kilogram vleis is dit 500 gram sampioene. 'n Hele bondel uitveertjies. Uitveertjies. Ja, hulle is uitveertjies. Lyk dit soos 'n uitveertjie. Jy het nooit uitveers gekou hier op skool nie. Nee. Ek kan maar net ek. Wie kou uitveers? Jy het net 'n broodjies gehad. Ja, okay. Okay. So vir ons vleis kan jy 'n lekker skeet sout gooi. Ek gaan hierdie nou teruggooi. Ons lekker sout daai. Dit is baie lekker sout, mosterdpoeier. Mosterdpoeier? Ja, oulik. Lekker peper. Wie skaam wees nie, stroganoff en 'n pepertjie loop mooi. Yes. Ja. Hierdie is dit net ek wil die pot nou nie werk vandag nie.
Nee, loop. Hoe gaat dit ook hoor? Is branding. Is het branding? Ik ken branding, ja. Nee, jouw branding. Ja. Gooi hierdie by. I'm branding because I'm thinking. Op die kilogram vlees so 15 ml suurlemoensap. En is nou lekker suurlemoen tyd, so niks van hierdie botteltjie gebruikerij nie, ne? Nee. So die suurlemoen. Ek sê so, man, ek gebruik ook maar altyd die botteltjie. Ja, jy sê julle chefs wat particulair is oor die rechte rou. En dan so bietjie bruin aftreksel. Ek weet, is bruin. Maar dit is nie brein. Nee, bruin aftreksel. Ja, wat is dit? Wat sal die aftreksel dan wees? Bees. Gewoonlik bees. Gewoonlik bees. En ek hou daarvan om of die poeier te koop wat jy aanmaak, of jy kry dit in 'n vloeibare vorm ook. Ja. Ok, so ons gaan net gaan 'n bietjie TV hierso. So, magic, kyk weg. So hierdie moet nou kook vir omtrent so uur, sal ek sê. Ja, een uur omtrent. Ja. En dan gebeur magic en dan eindig dit so. Ek vat die deksel, maak nie toe, niemand sien dit nie. Dan lyk het nou so, omtrent maak hier. So, dan hoef nie te veel vloeistof by te wees nie. En dan maak jy hierdie nou klaar met sieroor. Dit is een groot geheim van stroom. Dit moet nie room. Nee. Een boks room. Sieroor. Sierroom. Ja. Dit hoef nie een roomsaus stroganoff te wees. Nee. Maak het klaar, geef het een beetje hier op die tersieliekie of twee. Hierdie is skoon gewas. Citerpilli. En ek love hierdie contraption van my. Ja? Kijk, wat is die skerf? Die tersielie skerf? Ek vind dit is een herb scissor. Rare. Ek koop soeke lemmiekies, wat vir my nogal lekker oulik is, want niemand is lus om een chopping board te was. Maskas. Hierdie is nie een Suid-Afrikaanse type om pietersielie nie. Hierdie is een Italiaanse bezigheid. Ja, so die plat pietersielie is Italiaanse pietersielie en dan kan jy die krul ene oor. En dan het oma Joan gesê, moet jy so met pietersielie rys bedien. Ja. En daar is dit nou, sê jy. Kijk ons een bietjie daar. Kom maar, bring nader. Ons bang die camera ouwens beklein met ons. Dan mag jy, jylle mag sê wat ons doen, jy sê nou vir jylle wees. Oh, kijk mooi, sy sausie. Nee, morse knal weer op my sal. Kijk mooi, sy sausie. Daar is hy. Hierdie gaan my lunch en my aandete wees. Jo, dit lyk baie lekker. Baie dankie, Chef Suzanne. Dankie, oma Joan. En dankie, Annika. Dankie, oma. Dankie, Peer. Nou ja, daai keer het. Ons maak lekker strokken. Nou, as ons terugkom naar het deze breken, gesels ons met die kunstenaar of nou, gaan ons eerst bykie proe. Hoe proe jy hierdie story? Onthou, dit is nie room nie. Dit is nie bykie sierum. Dankie, Chef Suzanne. Bye.